Die wild- en jagspan is hier in Dallas by die Dallas Safari Club Convention. Ons het 'n paar bekende gesigte gesien, onder andere Jim Shockey, Eva Shockey en selfs Donald Trump Jr. Ons het besluit om met van die Namibiërs te gesels en hulle die vraag gevra hoe belangrik is jag as deel van hulle bewaringsmodel. En 'n bonus was ook om met hulle minister van Environment and Tourism te kon gesels. The hunting in private land, it has not only contributed to the owners of those farms, the farmers of those property, but also the value of the property was up because the animals that are there, the value has gone up because of trophy hunting, and therefore it contributed to the GDP and also for the owner as an incentive to keep farming and to keep conserving animals, because without these property owners conserving these animals, conservation in Namibia in terms of wildlife will definitely go down. And this is an incentive to the farmers to have income deriving from trophy hunting, as we call it, conservation hunting, and then they plow back to conserve our natural resources. That is our wildlife. Yes, it's good, pretty much good, that our breeders, wildlife breeders, game breeders, they keep on conserving, they keep on looking after our animals in order to make sure that our animals do not extinct. Because without them supporting the government and those communities where they are to make sure that conservation becomes a heritage of Namibia, our animals will be extinct. But with the support of the breeders, game breeders, definitely we'll have Namibia's animals thriving, wildlife thriving in the whole country. Trophy hunting is widely recognized as Namibia's greatest conservation success. Since the introduction of trophy hunting in 1960 in our country, we now have twice as much wildlife on private land than we do in national parks, and there's 3 times as much wildlife on private land than we had in the 60s. As you'll probably know, when Namibia's constitution was written in 1989, the sustainable utilization of our natural living resources was enshrined in the constitution. In other words, the right to hunt is enshrined in Namibia's national constitution. In both communal areas as well as on commercial farms, before trophy hunting, wildlife was seen to be in competition with cattle for grazing and water. Now, as a result of the value that trophy hunting has given wildlife, far greater than that of their meat, conservation community members, also known as reservations here in America, as well as private landowners, now cherish their wildlife and have moved over from primarily domestic stock farming to wildlife ranching. Namibia het 'n wonderlike produk met jag, veral met ons natuurbewaring, en Namibia se konstitusie maak plek of enforce eintlik, as ek die Engelse woord mag gebruik, volhoubare benutting van ons natural resources. Jammer vir al my Engels, ons is so in 'n Engelse bedryf, maar en dit het gemaak dat Namibiërs of ons op die privaat grond of in nasionale areas, nasionale parke, conservancies is, het ons regering eienaarskap van wild aan ons mense gegee, wat maak dat natuurlik wild baie meer opgepas word. Daar is eweslik baie hoër waarde aan wild gekoppel, wat jag uiteindelik 'n groot konservasie tool, as ek weer die Engels mag gebruik, uiteindelik maak. So ons is ontsettend gelukkig dat ons 'n regering het wat 100% vir ons ondersteun daarin. Uiteindelik is dit vir ons almal belangrik om ons wildlewe en ons natuur en veral ons habitat tot uitermate te beskerm. Jag as 'n bewaringsmodel is die enigste manier wat bewaring kan plaasvind. Veral in 'n land soos Namibië, waar ons 'n baie suksesvolle conservancy program het. Ek is gelukkig genoeg om redelik betrokke in die Zambezi te wees in conservancies. En wat ons deur die jare daar geleer het, is dat sonder jag is daar absoluut geen bewaring nie. Ek sê altyd vir die mense,
jy weet nie wat armoede is voordat jy nie in die Kaprivi was in daai gedeeltes nie. Die mense daar sien letterlik 'n olifant as vleis, weet. So die diere wat gejag word daarso gaan alles terug na die gemeenskap toe. Die geld wat ons verdien daarso, groot gedeeltes gaan terug in bewaring in, weet, om anti-poaching te doen en om die gemeenskap te bevorder daarbo. So sonder jag kan daar nie bewaring wees nie, en dit is in 'n hele paar plekke in die wêreld al uitgewys, soos in Kenia en veral in Botswana wat toegemaak het vir die olifante, weet. Ons het meer poachers aan die kant die rivier nou as wat ons in Namibië het. En dan die model van wildboerdery. Weer eens, as daar nie 'n waarde geheg is aan enigiets op hierdie planeet nie, gaan dit nie bewaar word nie. En wildboerdery sit 'n waarde aan spesiale diere, weet, genetika veral. Ons het gesien dat diere selfs wat ons as gewone vlaktewild, so springbokke, gemsbokke, kudus, wat spesiale genetiese diere bitter goeie pryse behaal. En vir die toekoms van jag, dink ek is dit bitter belangrik om die spesiale genetiese diere spesiaal mee te teel, om te sorg dat ons in die toekoms weer die goeie genetiese diere kan beskikbaar hê vir jag. En ek reken dat sonder wildboerdery en die harde werk en geld wat daarin gaan, sal daar definitief groot probleme in die trofeejag in die toekoms wees. Okay, ja, ons het op Mount Echu, my pa het begin, dit was maar aan die begin wildvang gewees en toe oorgegaan na die jagbedryf toe en die toerisme en toe ons begin teel met wild ook en was vir baie jare goeie pryse gewees op die teelwild. En die pryse het bietjie afgekom deesdae, maar die groot ding met in die wildbedryf is maar mens moet die hele waardeketting gebruik. So mens kan nie meer net staat maak op een deel van die wildbedryf nie. Die teelpryse het afgekom, maar mens teel maar nog en dit is nog altyd goeie geld wat mens kry vir die teelbokke. Die jag is baie goed nog, die toerisme is baie goed die laaste paar jaar. So die groot sukses in wildboerdery deesdae is om die hele waardeketting te voltooi en om alles te benut. Ons doen baie vleisverwerking ook op Mount Echu, so ons gebruik die vleis en ek dink die toekoms sal nog meer en meer daaroor gaan van hoe kan mens elke aspek van die wildbedryf benut. Die waarde van jag in die konsessie-areas is ongelooflik vir die tradisionele mense in daai area. Hulle het nooit die finansiële waarde daarvan besef nie. Hulle het net altyd die vleiswaarde ontdek en nou word hulle betaal om die dier te harvest en dan kry hulle ook die voordeel van die geld wat hulle betaal word. Ek is 'n jagter op privaat grond, maar ook 'n wildboer en dit gaan hand aan hand. Ek moet aanvulling doen om die hoeveelheid te kan jag. En dis 'n ongelooflike inkomste vir die land en hoeveelheid werk wat ons skep en oor algemeen maak dit 'n groot verskil aan die ekonomie waar jy die konsessie-areas het wat ons hulle geleer het om 'n dubbelwaarde te kry en ons wat die waarde toevoeg om die wild te teel daarbey. Het is ongelooflik hoe die Namibiese wildbedryf toegeneem het van waar ek begin het 30 jaar terug tot nou. Toe was alles oop en daar was basies geen wildboerdery nie. Vandag maak dit een van die grootste arms van die hele toerisme afdeling uit. Ekotourisme en die jaggedeelte daarvan. En dis ongelooflik waar die wildteelers vandag is. Waar daar destyds 1 of 2 veilings 'n jaar was, is daar nou 30 veilings 'n jaar. So dit het ook 'n groot waarde toevoeging tot ons land se inkomste. Alhoewel ek redelik baie in konsessie-areas en wildernisgebiede jag, is ek ook 'n jong wildboer in die ooste van Namibië. En ek dink dit is ongelooflik belangrik vir die toekoms van bewaring om wild te boer op privaat grond. Ek dink dit is ongelooflik belangrik dat ons wild boer op privaat grond, want die wildernisgebiede raak al hoe kleiner en wild raak weg en dis 'n feit. So as ons nie die wild boer en bewaar nie, gaan daar binnekort nie meer veel wild oorwees nie. Ek dink ook oor die jare heen het die jagters al die groot bokke uitgeskiet. So ons het indirek selective breeding toegepas deur om al die groot bokke uit te skiet.
So ek dink daar's glad nie fout daarmee om met 'n groot horingdier te teel nie, alhoewel baie mense reken dis verkeerd deesdae. Ek dink ons skuld dit aan die natuur om te probeer regmaak waar ons ingemeng het. Jag, nou my insiens speel 'n baie belangrike rol vir die bewaring vir baie areas. Obviously, in die aard van die saak het ons in Afrika 'n groot probleem met bevolkingsontploffings en as ons nie die mense in hierdie areas gelukkig kan hou en kan kry om saam met ons te werk nie, dan gaan hierdie habitat net nie verder voortbestaan nie en dan veral in 'n plek soos bo in die Kaprivi in Namibië, waar dit nog een van ons laaste areas is waar ons kan gevaarlike wild olifante en buffels en goed jag, is die habitatbeskerming baie belangrik en dit is belangrik vir ons om vir hierdie mense te laat verstaan hoe hulle kan baat vind by die contributions wat jagters maak in die areas en dit op sigself verseker ons dat ons hopelik nog vir 'n lang tyd sal kan jag, maar ons het dus uitdagings waarmee ons werk en dit word nie elke dag minder nie en so die befondsing daarvoor vir al die projekte wat ons doen en beoog om te doen in terme van uitbreiding van klinieke, skole en of course is die onderwysproses deur die skole baie belangrik. Verg groot befondsing en daar is net 'n ander middel op weg wat dit kan befonds soos wat jag dit doen nie, want ons weet jag praat van groot geld en veral as dit kom by diere soos olifante en buffels. En ongelukkig die kleinskaalse invordering wat my aan betref wat die anti-jagters doen dit net nie. En 'n baie ander belangrike punt is ook natuurlik om die voete op die grond te wees en direk betrokke te wees. Dit is maklik vir mense om in kantore te sit en in hulle glaskastele en opinies te hê, maar nie op sigself betrokke te wees nie. En dit is waar jagters die verskil maak.